Ek het nie gedink dat ek so lank gaan staan by gekwalifiseerde geloof wat gesien en gehoor word wat redding bring nie. Ek wil die Here dank vir die Heilige Gees wat ek glo dat dit die Heilige Gees is wat ek dink met u en my wil praat. Ek dink sekere dinge aan jou en my wil oordra en ek wil vanmôre aangaan en vir u nog voorbeelde bring met betrekking tot geloof. Natuurlik wat gesien en gehoor word. Want dis die geloof, ek dink wat God behaag. Dis die geloof wat Jesus Christus gaan laat stil staan. Dis die geloof wat iets in jou lewe gaan doen en in my lewe gaan doen. Hierdie geloof is bietjie meer prakties as om net te sê ek glo. Ek dink u wat nou al die boodskappe gehoor het sal saam met my stem dat hierdie is 'n bietjie dieper geloof. Amen. Dit verg 'n bietjie meer van ons om by daardie geloof uit te kom. Ek dink dis die geloof wat wonderwerke doen. Ek het geen twyfel in my hart nie. En as ons dan weer gaan kyk na voorbeelde vanmôre, gaan weer vir u twee voorbeelde voorhou. En hierdie is nogal kenmerkend die voorbeelde wat ek vanmôre van u gaan voorhou. Dan besef ons die grootheid van God. En dan gaan kyk ons na die bediening van Jesus Christus toe op aarde was en ek het een ding besef dat ons kan leer by Jesus Christus en hoe die Here bedien het. Dis hoekom dit in die woord is. Die woord is nuttig tot lering. Ons kan in die skrif leer. En ek dank die Here vir die waarheid van God se Heilige Gees. Want is die Gees van die Here wat vir ons hierdie dinge oopbreek dat ons dit kan verstaan, want die Here is besig om u en my dieper te vat in die woord. Selfs met hierdie voorbeelde wat ek vanmôre vir u gaan noem. Ek wil die vat na 'n Kananeese vrou se dogter wat duiwel besete was. En ons stel dit op in Matteus 15 vers 22 tot 27 en 'n Kananeese vrou het van daardie gebied gekom en na hom geroep en gesê: "Wees my barmhartig, Here, seun van Dawid. Want my dogter is erg duiwelbeseet." Maar hy het dan nie geantwoord. Interessant. Kom ek wil vir 'n paar dinge uitlig uit hierdie verhaal. Die eerste een is hier is dit 'n Kananeese vrou. As jy gaan kyk na hierdie Kananeese vrou, was sy 'n heiden gewees. Inteendeel, sy was 'n afstammeling van die aanbidding van Baal. Was hierdie vrou gewees. Maar hierdie vrou moes iewers van Jesus gehoor het. En jy gaan dit nou optel. Hierdie vrou kom op grond van wat sy gehoor het as 'n heidense vrou van Jesus Christus en sy plaas haar geloof en vertroue in hom. Sy moes baie meer gehoor het van Jesus of van Jesus gelees het. Jy gaan dit nou sien, want wat doen sy? Sy kom hier en sy sê: "Here, seun van Dawid." Baie interessant. In die eerste plek het ek vir jou 'n paar dinge uitgelig wat belangrik is vir ons om Christus te laat stil staan en om die krag van God te sien vloei. Wat was die eerste ene? Amen, desperaatheid. Ek kan in hierdie vrou die desperaatheid sien om by Jesus uit te kom. Die eerste een is desperaatheid. Die tweede ene is eerbetoning om God te erken as die almagtige God, om Jesus te bely en te erken. Wat doen hierdie vrou? Sy kom na hom toe en sy noem hom Here. Wat beteken Here? Here beteken supremacy. To be supreme in authority. It means master, which is Lord. It means God. Sy spreek hom aan en erken en bely hom as wie? As master, Lord, God. Die een wat die oppergesag bekleed. The supreme authority. Jy sien, dis een van die dinge om God te bely en Christus te bely. Halleluja. Wonderwerke te sien gebeur. Sy sê vir hom: "Seun van Dawid." Waar kom sy daarby uit? Sy moes dieper gelees het en geleer het namens hierdie een wat gekom het. Want as jy gaan kyk na die geskrifte van ouds, dan
dan moes hy daarby uitgekom het. Dis nie net sy nie, dis verskeie mense wat Jesus gesê het, Here, of Jesus, seun van Dawid, ons kry dit in die geslagsregister. In Matteus 1 vers 1, ook in Lukas kry jy dit. Hy sê die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham. Maar dan kry ons die volle geslagsregister van Jesus, maar ek wil so 'n paar name vir u noem. Hier, waar begin die mense ras? By wie? Waar die mense ras begin? Adam! Julle geweet, Adam is jou oupa, so groot, oupa, op 'n groentjie. Julle geweet, alle mense het ontstaan van Adam af. Amen. So dis waar Christus se geslagsregister begin, is by Adam. Dan trek hy hom deur na Noag toe. En van Noag kom hy by Abraham uit. Ons weet Abraham het vir Isak en Jakob gehad. Van Jakob kom hy by Juda uit. Geslagsregister. Dan kom hy by Boas uit. Boas is 'n interessante karakter. Ek weet nie of julle al van Boas gehoor het nie. Ek wil net gou vir iets interessants oopbreek met betrekking tot Boas. U weet nou dat Boas het getrou met wie? Rut. Wie was Rut gewees? Hierdie is interessant. Naomi sal weet. Want dis Naomi se dogter. Naomi se dogter. Okay, nie Naomi. Naomi se dogter gewees. Naomi het twee dogters, eintlik skoondogters gewees. Rut en Orpa. Sien, nou hierdie twee was haar skoondogters gewees, haar man en haar twee seuns sterf. Sy gaan terug na haar land toe. Nou is hierdie twee skoondogters saam met haar, sy stop langs die pad en sy sê, luister, julle moet teruggaan na julle land toe, ek gaan na my land toe. Orpa vat haar goedjies en daar gaan sy, Rut maak 'n verklaring. Hy sê, die Here wie u dien, sal ek dien. Die God wie jou God is my God. Halleluja. Dis 'n verklaring. Soos Joshua wat gesê, ek in my huis. Ons gaan die Here aanbid. Waar is die manne? Amen. Want God is besig met die manne om 'n Joshua generasie van manne te laat opstaan. Amen. Hierdie vrou maak 'n verklaring. Sy gaan toe saam met Naomi. Amen. Maar langs storie kort te maak, sy trou met Boas. Nou wil ek vir jou verdere ding oopbreek met betrekking tot Rut. Rut was 'n Moabitiese vrou gewees. Sy kom van die Moabitiese geslag gewees. Waar kom die Moabiete vandaan? En die Ammoniete. Ek wil vir die sekere dinge oopbreek met betrekking tot, kom ons gebruik maar die sterk woord, generasievloek. Want die Moabiete het ontstaan as 'n generasievloek. 'n Generasie wat vervloek is, want wat het hierdie Moabiet gedoen, of hoe het die Moabiete ontstaan en die Ammoniete? Dit was natuurlik Lot se twee dogters gewees. Want wat doen die twee dogters van Lot? Die oudste een sê, ons gaan ons pa dronk maak, en dan gaan ons by hom in, en dan gaan ons vir ons kinders kry. En toe kry die oudste dogter 'n kind, en sy noem hom Moab. 'n Generasie wat ontstaan het as gevolg van drank en seksuele ongeregtigheid. En daar was 'n vloek op daai generasie gewees, en die tweede dogter noem haar seun Ammon, wat die Ammoniete is. So hier kom, hierdie vrou is 'n Moabitiese vrou, Rut, en hierdie vrou draai 'n generasie vloek om in 'n generasie seën. Amen. Broer en suster, mag die liggies aangaan. Jy geweet, jy kan 'n generasie vloek omdraai en 'n generasie seën. Praat eintlik van epigenetiese oordraging wat plaasvind. En hierdie is 'n fantastiese voorbeeld om God te erken en te bely en die Here te begin dien. Amen. Kan jy dinge omswaai in jou lewe? En sy doen dit, want ons gaan sien wat hier gebeur het. Sy trou met Boas, en Boas kom en kry 'n seun, Obed, en Obed kry 'n seun, Isaai, en Isaai kry 'n seun,
Dawid uit die nageslag van Jesus Christus gebore. Dis hoekom hierdie vrou gesê, Here, seun van Dawid. Die blindes wat daar gesit het uitgeroep en gesê, Jesus, seun van Dawid. So hierdie vrou moes iets gehoor het rondom Jesus en iets geleer het rondom Jesus om te sê, hy is die seun van Dawid, want dis profetiese woord wat in vervulling kom. Amen. Sien, baie interessante ding. Ek bid die Here dat u dit vanmôre gaan optel. Hoekom het hierdie vrou gekom? Was dit vir haarself? Nee. Hierdie vrou kom na Jesus toe en sy staan in die gaping vir haar dogter. Sy interses vir haar dogter. Sy tree in vir haar dogter. Ek wil vanmôre vir u, my broer en suster, 'n baie belangrike geestelike beginsel wat ons kan toepas, wil ek vir u vanmôre kom bring. Het u geweet dat jy kan in die gaping staan vir iemand anders? Jy kan in die bresse tree, hulle noem dit intersessie. Amen. Wat doen hierdie vrou? Sy ontferm haar. As jy jou ontferm oor iemand daar buite, kan jy in die gaping staan vir daai persoon. Amen. Dis wat ons moet leer uit hierdie verhaal. Jy gaan dit sien in die volgende verhaal ook. Is wat ons kan doen. En ek bid die Here dat ons begin gaan opstaan in ons geloof. Dan hoe voel jy oor ander? Amen. Hallo, wat se passie jy het verander. Amen. Dis wat hier gaan gebeur en ons sien hier, sy tree in vir haar dogter. Wie sien hoekom? Wat was fout met haar dogter? Hartseer. Willem, wat? Ek glo nie sulke goed nie. Jy weet daar's hoeveel mense in hierdie wêreld wat nie glo daarin nie. Hierdie dogter, sê die Bybel, was duiwel besete. She was vexed by a devil. Hartseer, my broer en suster, duiwel besete is 'n werklikheid ook in die tyd waarin ek en jy leef. Weet jy hoeveel mense in hierdie wêreld is duiwel besete? Hartseer. Duiwel besete is wanneer die Satan beheer neem oor die sentrums van jou lewe. Ek is besig op grond van die woord van God, Heilige Gees my geprikkel oor die woordjie vex. Ek het elke skrif in die Bybel gaan opsoek waar die woordjie vex voorkom. Ek gaan in die toekoms gaan ek 'n diepte woord bring oor die woordjie vex. Dis nie net demons wat jou kan vex nie. Ander mense kan dit ook doen. Toe ek dit begin bestudeer, toe besef ek hoeveel mense in die kerk, they are vexed. Not necessarily by a devil or by a demon, but we are vexed. Ek was geskok geweest toe ek gaan kyk. Toe besef ek, Here, daar's 'n groot persentasie in die kerk van mense, they are vexed. Byt vas, ek gaan vir hierdie woord bring, want ek klaar mag oor geloof. Nee. Ons gaan kyk 'n bietjie Matteus 9:32 tot 33 en terwyl hulle weggaan, bring die mense 'n stom man wat van duiwel besete was. Het jy geweet demone kan veroorsaak dat jy sit met kwale en probleme in jou lewe? En broer en suster, as jy mooi gaan kyk wat hier gebeur het. Hierdie man was stom geweest as gevolg van die feit hy kan nie praat nie. Hoekom? He was vexed by a devil. Het jy geweet jy sit met sekere lobbe in jou brein. Een van hulle het te doen met spraak. So hy moes beheer geneem het oor een van daai lobbe. 'n Demoon. Besef jy dit? Want die demon kan nie praat nie, maar die woord van die Here sê, en nadat die duiwel uitgedryf was, het die stomme gepraat. Was volmaak gesond geweest. Wat sê dit vir jou? Hy was gebind deur 'n duiwel en hy kon nie praat nie. Want hy kon nie hoor nie. Ander gevalle ook in die Bybel. Baie interessant. Dis hoekom daar baie diepe dinge is rondom die woordjie vex. Maar ek wil ons moet aangaan met hierdie verhaal. Jy sien, wat doen Jesus? Hierdie vrou, wat doen sy? Roep agter Jesus aan. Jesus steur haar nie aan. Amen. Jesus loop verby 'n blinde man. Hy roep uit na Jesus. Wat doen Jesus? Steur hom nie aan die man. Gaan aan. Ek praat met u oor dieper geloof, meer ernstige desperaatheid. Stap aan. Steur aan nie. Wat doen die disippels? Hartseer. Hulle verstaan nog nie. Kom die disippels en
vra vir ons, Here, stuur haar weg, want sy roep agter ons aan. Stuur haar weg. Hulle bring kindertjies na Jesus, dat Jesus hulle moet seën, wat doen die disippels? Ag, jy ouers weg man, jy bestraf hulle. Nou kom Jesus met antwoord, hy sê vir sy disippels eerstens, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Wag 'n bietjie Willem. Wat van ons as heidene? Het Jesus net gekom, wie is die verlore skape van die huis van Israel? Israel. 12 stamme van Israel, die Jode, die volk. Het Christus net vir die Jode gekom en nie vir ons nie? Is jy 'n Jood vanmôre hier? Fisies? Nee, jy's nie, jy's 'n heiden. Amen. Waar val ons dan in? Sien, ek mediteer en pyns oor hierdie skrif hier, te sê, Here, wat staan hier? En die Heilige Gees gee vir my die antwoord, gee vir my die diepte hier. Kom ek gaan verduidelik vir hierdie skrif hier, wat Jesus hier gesê het. Toe Christus aanvanklik gekom het, wie het hy gekies? Heidene of Jode? 12 disippels wat Jode is. Amen. En wat doen die Here? Hy het gekom vir die restaurasie en hy het gekom vir die herstel van Israel. Want Israel was verlore. 400 jaar was God stil gewees tussen die laaste boek Maleagi en Matteus. Is 400 jaar. Julle het daar niks aangaan. Nêrens. En nou kom Jesus Christus en hy sê, luister, ek is gestuur deur God na die verlore skape van die huis van Israel, wat regtig so was. Want Christus wou hom nie op hierdie stadium bemoei met die heidene nie. Hier's 'n vrou, hy sê, luister, wat sê hy eintlik vir haar? Jou tyd is nog nie hier nie. Eintlik wat hy vir haar sê, tyd het nog nie gekom nie. Is eers vir die huis van Israel. Jy sien, want daar's 'n interessante skrifgie en die antwoord lê in hierdie skrifgie. Genesis 12 vers 3. En ek sal diegene seën wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. In wie? Abraham. Sy nageslag. Amen. Maar is nie in Abraham nie. Abraham was nie die instrument van God gewees wat hy gebring het, sodat die nageslag van Abraham iemand kon uitkom. Wie? Jesus. Maar God het die volk Israel en die Jode gebruik sodat hulle vir jou 'n seën kan wees. Amen. So Christus het gekom en hy die evangelie kom bring aan die Jode. Hy het 12 Jode gekies. Daar was 120 in die bovertrek toe die Heilige Gees uitgestort was. En toe kom by die uitstorting van die Heilige Gees die heel eerste Nuwe Testamentiese kerk tot stand. Wie was? Jode. Dit is deur die Jode wat die seën van God na die heidene toe gekom het. Ek dank die Here vir hierdie geslag. Dis hoekom daar soveel anti-Semites is vandag. Waaroor dink julle gaan die oorlog in hierdie wêreld, die grootste oorlog? Tussen lig en duisternis. Amen. Dit wat in Israel en Jerusalem nou gebeur, is die oorlog tussen lig en duisternis, my boetie. Want jy sien, die groot seën het deur die Jode gekom in hierdie wêreld. Dis hoekom die goddeloses haat die Jode en die Christene. Want hulle haat Christus, hulle wil nie Christus aanvaar en bely. So Christus het gekom vir die Jode en die seën vir die heidene het gekom deur die evangelie wat hy gegee het vir die Jode. Toe staan Petrus op, haleluja, hy verkondig die evangelie. 3000 kom tot wedergeboorte en bekering en word gedoop. Maar Petrus het nie 'n saak gehad met die heidene nie. Hy wou nie die heidene bedien nie. Hulle het geglo die evangelie was net vir die Jode gewees. Daarom moes Petrus eers 'n bietjie Christelike ekstasie kry. Amen. Want die woordjie verrukking van sinne. Onthou wat het gebeur? Petrus, Christus wys vir hom die laken. Met al die verskillende deur. Hy sê, Here, dit is onrein, ek gaan nie eet nie, Here. Sê, dis onrein. Die Here sê, wat ek rein geag het, mag niemand onrein ag nie. En God stuur vir Petrus waarheen? Na Kornelius toe wat 'n heiden is. Hy verkondig die evangelie en die uitstorting van die Heilige Gees vind plaas. En daai heidene begin praat in ander tale. En dit skop op Petrus se teologie heeltemal.
Soveel so dat hulle wil Petrus die rooi tapijt kry, sê luister hierdie manne, luister, hulle wat die Heilige Gees net soos ons ontvang, hoe kan ons nou sê, hulle kan nie ook die Here dien, want die seun van Christus het gekom deur die Jode na die heidene toe, en toe kom God en hy roep vir Paulus, amen, jy weet Paulus was 'n Hebreër gewees, ek dank die Here vir die Jode, ek dank God vir Israel, wat Christus vir ons kom bring, deur Jesus en sy nageslag. Wat het gebeur het, amen. En wat wil hy eintlik vir hierdie dogter sê? Dogter, jou tyd, my tyd is nog nie vir julle nie. Dis nog nie julle tyd nie. Eers met die verlore skape van die huis van Israel, daarna gaan dit na die heidene toe kom. Wat doen hierdie vrou? Die Here nie is reg so, Here, ek gaan maar 'n bietjie wag, Vader, asseblief nie te lank. Praat met u oor 'n desperaatheid. Ek praat met u, my broer en suster, oor 'n verwagting wat hierdie vrou gehad het. Luister, dis Jesus. Sy het geweet is die seun van Dawid, maar nogtans kom sy en hoor wat sê sy vir Jesus. Dis geloof. Maar hy sê, sy val voor hom neer en sê, Here. Antwoord hy sê, dis nie mooi om die brood van die kinders te neem en dit nou vir die hondjies te gooi nie. Sê, wat wil Christus eintlik hier sê? Luister, ek het eers vir die Jode gekom, eers vir die huis van Israel. Sy sê, Here, maar die hondjies eet daarom die krummels wat in die tafel se was. Dis geloof. Dis 'n desperaatheid, my broer en suster. Ons het daai liedjie gesing. Druppeltjies maak onweerstaanbaar, maar ons behoefte is groot. Jou suster, ek dank die Here, nie net vir druppeltjies. Nie net vir krummeltjies. Vandag leef ons nie meer die krummeltyd nie. Prys die Here. Vers 28 kom, hy sê, toe antwoord Jesus, en sê vir haar, o vrou, groot is jou geloof. Laat dit vir jou wees soos jy wil hê. En haar dogter het gesond geword van daardie uur af. En die Here vat my dieper. Ek dink nie ons besef wat hier gebeur het. Wie van u het al 'n duiwel uitgedryf? Uit iemand? Wie van u is in die bevrydingsbediening? Ek het al in my lewe by 'n geleentheid duiwels uit mense uitgedryf en beraming, hele paar keer. En ek het al 'n bietjie ondervinding in terme van duiwels uitdryf. En ek gesien hoe mense wat demon possessed is, hoe demone uitkom uit mense uit. Hoe jy bid, hoe jy daai demone in die autoriteit en gesag wat Christus gegee het, hoe jy hulle bestraf en hulle beveel om uit te gaan. Luister, hierdie gebeur op 'n afstand. Jesus is nie eens naby. Hierdie dogter nie. Ek praat van afstandsbevryding. Ek wil vir u 'n vraag vra. Waar kom Jesus hier en bestraf enige demone? Lê hy vir hierdie dogter hande op? Bid hy vir hierdie dogter? Ek sien dit nêrens. Hierdie is kenmerkend. Ek het verbaas gestaan en gesê, Here, this is amazing. Here, ek het nog nooit so iets beleef nie. Vader, Jesus bid nie eens nie. Hy beveel nie eens 'n demoon om uit te kom nie. Wat sê Jesus? Hier lê die. Laat dit vir jou wees soos wat jy wil hê toe ek spreek. Gebeur daar binne die dogter se lewe. Dit kenmerkend. Nie kenmerkend. Afstandsbevryding. Julle. Hy spreek net 'n woord. Dogter, jy is naby nie, en iets gebeur in die geestesdimensie en in hierdie dogter se lewe, en toe hulle daar kom, toe sy vry van 'n demoon. Dalk demone. It's amazing. Ek dink daaraan, ek sê, Here, waar kom ons? Jesus. En daar skryf hy toe in Johannes 14:12, oor hierdie skrifgie. Dink jy ek en u kan dit doen? Voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal julle ook doen, groter werke.
Hou, hulle. Met ander woorde, dit wat Jesus gedoen het, sal ons ook kan doen. Amen. Ja. Die woordjie groter werke. Net eers moet gaan kyk. Ek wil ons sê, wat sê dit? Ek het gaan kyk na daai woordjie. Dit beteken net ons gaan meer werke doen as wat Jesus doen. Nie groter nie. Dit beteken nie we're going to do greater works nie. Dit beteken net meer. Ek gaan vir julle vandag sê, as jy kyk in die wêreld waarin ons leef vandag, is daar baie meer werk wat gedoen moet word as toe Jesus hier was. Kyk net na die hoeveelheid meer siektes wat hier is vandag wat mense het. Die hoeveelheid hoe mense gebind is deur duiwels, die okkulte wat plaasvind in hierdie wêreld, die materiaal daar buite, onder andere Harry Potter en al hierdie krap. As jy gaan kyk daarna, hoeveel mense hierdie goed vasgryp, dan sit hulle 'n hele nag voor daai winkels om oop te maak om die volgende boek van Harry Potter te kry. Die hele nag. Dan besef ek, Here, hier is baie werk. Here, hier is groter werk vandag om te doen as toe Jesus hier was. Dit beteken nie ons moet groter dinge doen nie, ons gaan meer werke moet doen in mense se lewens. Amen. Afstandsbevryding. Kenmerkend hierdie verhaal. Geloof is hier van toepassing. Tweede verhaal. Gaan net by hierdie ene stil staan, dan gaan ek hierdie gedeelte afsluit. Is 'n hoofman oor 100. Luister, wat het hier gebeur? Sy knegt lê verlam en hy het ewig pyn. Matteus 8 vers 5 tot 9. En nadat Jesus in Kapernaum ingegaan het, kom daar 'n hoofman oor 100 na hom toe en smeek hom en sê: "Here, my knegt lê, hy is verlam. Hy ly ewige pyn." Hierdie was ook 'n heiden gewees. Weereens, ja, heiden. Ek kyk na hierdie verhaal en sê: "Here, mag ons bestuurders skryf wat die hart het van hierdie man in 'n wêreld daar buite." Leon, ons wat in die koöperatiewe wêreld is, julle wat in die koöperatiewe wêreld is. Hierdie was een van die werkers gewees. Hierdie bestuurder se hart gaan uit vir een van sy werkers. Ek vra vir julle, voel jy oor mense? Hierdie man hy moes 'n passie gehad het vir hierdie werker, want dit is een van sy werkers. Een van hierdie hoofman oor 100. Hulle eintlik was daar 120 gewees as jy gaan kyk na wat hulle was, maar hulle noem dit hoofman van 100. Een van sy werkers is siek, hy gaan en ontferm hom en hy gaan na Jesus toe. Is dit nie awesome? Is dit nie amazing nie? En wat doen hy? Hy smeek Jesus, sê: "Here, hierdie werker van my, Here, sê hy lê tuis ewige pyn." Wat gebeur hier? 'n Baie interessante ding kom hierin. Ek wil vir julle beginsel oordra. Wat doen hy? Toe hy by Jesus kom. Hy smeek Jesus. Het jou kind al by jou kom smeek oor iets? Of nie? Ja, jy kan hom maar smeek. Ek kyk, as daar een ding is wat ons verstaan smeek. Luister, jy het dit nie ook maar gedoen toe jy 'n kind was. Jy dink ek onthou die een keer ek het my ma gesmeek het oor 50 gehad. Julle manne, jy onthou hy 50 jaar. As jy 50 gehad is jy my man, hy 50 gang. Ek kyk ook soek 'n 50, ek smeek my ma. Ek weet wat dit is om te smeek. Jy sien, en hierdie man kom en wat doen hy? Nie vir homself nie, man, vir iemand anders. Hy kom, hy smeek Jesus Christus. Willem, is dit nie ongeloof nie? Ek het al mense gehoor. Hulle sê, luister, as jy vir God een keer gevra het, is dit verby. God lei nie aan geleefdes nie. Dis ongelowig. Jy hoef nie die Here weer te vra nie. Hy is die een wat al weet en dis dit reg of is dit verkeerd? Ek vat nie gou na 'n gelykenis toe van Jesus. Luister 'n bietjie na hierdie gelykenis. In Lukas 18 vers 1 tot 8. En hy het ook aan hulle gelykenis vertel met die oog daarop dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos moet word nie en gesê: daar was 'n regter in 'n stad wat God nie gevrees en geen mens ontsien het nie. En daar was in daardie stad 'n weduwee. Sy het gedurig. Wat sê die woord? Amen. Sy het gedurig, sy het nie opgehou nie. Luister, sy het hom gesmeek. Dis wat smeek is. Nou het hom en vir hom gesê: doen reg aan my teenoor my teeparty. En 'n tyd lank wou hy nie, maar daarna het hy homself gesê: al vrees ek God ook nie. En al sien ek geen mens nie, tog sal ek, omdat hierdie Here my moeite gee, al na reg doen sodat sy nie eintlik kom en my in die gesig slaan nie. Toe sê die Here: hoor wat die onregverdige regter sê. Wat wil hy hier doen? Hy wil beginsel neerlig.
Sal God nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep nie? Wat nie ophou nie? Hoeveel mense bid een keer? Kry die antwoord nie gee op. Hoeveel keer smeek jy God en lê jy voor God se aangesig dag en nag? Dis geloof. Nee, maar is ongelowig om God meer as een keer te vra. Ek weet nie, Jesus het net iets anders gesê, met ons sit reg om vir jou bewys dat dit geloof is. Sal God nie reg doen aan sy uitwoord dag en nag omroep nie, al is hy ook lankmoedig in hulle geval. Ek sê vir julle, dat hy gou aan hulle reg sal doen, maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op aarde vind, lyk my dis geloof om God te smeek en aanhoudend te bid totdat die Here deurbreek. Dit lyk vir my is meer geloof. Die party mense smeek God vir dae, weke, maande, jare. Gaan jy ophou? Nee, my broers, ek leer iets in hierdie verhaal. En wat Jesus hier gesê het, hierdie man kom en hy smeek die Here Jesus Christus. Ek gaan kyk bietjie na die woordjie smeek. Ek gee vir u gou so 'n paar in Filippense 4:6 of dit skriftuurlik is. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking en danksegging aan God bekend gee. Het jy geweet jy dank God voordat hy vir jou geantwoord het? Het jy dit al gedoen? Aanbid jy die Here, jy smeek hom, sê dankie Here. Oh, thank you Lord. Efesiërs 6:17 en 18. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees, dis die woord van God, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees. Luister, ek dink dit is belangrik dat ons met smeking na God moet gaan. Ek kyk net die psalmdigter Dawid, paar psalms, Psalm 16. Die Here het my smeking gehoor. Psalm 17:1. Here, hoor 'n regverdige saak. Let op my smeking. Psalm 62:2. O God, hoor my smeking. Psalm 88:3. Laat my gebed voor U aangesig kom. Neig U oor tot my smeking, Here. Psalm 106:44. Nogtans het hy hulle benoudheid aangesien toe hy hulle smeking gehoor het. Wat hoor die Here weer? Smeek jy God dag en nag totdat die Here deurbreek? Gee jy op na die eerste of tweede of derde keer? My liefde sussie. Mag die Here vir ons dinge oopbreek in hierdie verhale, want hy praat oor geloof wat ernstig is, desperaat is en 'n verwagting en sien wat doen Jesus? Daarop sê Jesus vir hom, ek sal kom en hom gesond maak. Die tweede ding is eerbetoning, wat die Here laat beweeg. En die hoofman oor 100 antwoord en sê, Here, ek is nie werd dat U onder my dak kan hê. Eerbetoning. Spreek net 'n woord, Here, en my peg sal gesond word. Want ek is ook 'n man onder gesag, en ek het soldate onder my. Is jy een van hierdie soldate, die knegte, ek dink wat nie lekker is nie. Ek sê vir hierdie een gaan en hy gaan, ek sê vir hierdie een kom en hy kom, my diensknegt so, en hy doen dit. Here, U het hoër autoriteit en gesag, U bekeer die oppergesag. Here, as ek dit kan doen, hoeveel te meer by U. Wat is dit? Geloof. Wat gehoor word? Vers 10 kom Jesus toe, dit hoor. Wat het Jesus gehoor hier? Geloof. Hy hoor geloof. Toe Jesus dit hoor, het hy hom verwonder. En dan sy volgende gesê, voorwaar, ek sê vir julle, selfs in Israel, het ek so geloof nie gevind nie. Want hierdie is 'n heiden. Selfs in Israel. Nie so geloof gevind nie. Geloof wat gehoor word. Prys God, dit beweeg die Here. Vers 13 kom Jesus, wat doen hy? Toe sê Jesus vir hom, die hoofman ooronder, gaan en laat dit vir jou wees soos jy geglo het en sy dienknegt het van daardie uur gesond geword. Wat sê Jesus vir daardie moeder wat sy dogter duiwelbesete was? Gaan, laat dit wees volgens wat jy wil hê, volgens jou geloof. Hy sê hierso, laat dit wees soos wat jy geglo het. Amen. Afstandsgenesing. Afstandsbevryding en afstandsgenesing
En Jesus kom, en wat doen hy? Hy het hierdie knegt, het hy gegaan, het na die huis toe gegaan, hy het hom met olie gesalf, hande opgelê en vir hom gebid. Nee, is daar tyd vir dit? Om met amen, daar sekere tye. Here, wat dit moet gebeur. Maar jy sien, wat doen hierdie man? Hy tree in. Hy's besig met intersessie. Hy staan in die gaping. Het jy al in die gaping gestaan vir iemand? Wanneer daar 'n uitnodiging kom, 2 weke terug toe ons bedien het hier, toe die krag van God gevloei het in hierdie huis, my broer en suster, toe staan die mense in die gaping. Nie vir hulle self nie. Amen. Voel jy oor ander? Jy sien, dis afstandsgenesing, is die krag van God, halleluja, wat vloei. Hy persoon hoef nie eens hier te wees nie, want die Heilige Gees is al omteen. Wie doen die werk? Nie Willem Jooste nie. Dis die Heilige Gees van God, wat die werk doen. Jy is hier die instrument. Ek bid die Here, dat die bedienaars van God sal opstaan en sê, Here, ek weet die werke wat U gedoen het, gaan ons doen, Here. Ons gaan baie meer moet doen, want mense het Jesus nodig. People need God. Ek sien dit in hierdie wêreld, hoe mense Jesus nodig het. In hierdie wêreld is daar net een antwoord, en dit is Jesus. Maar die seën, nou hierdie mense kom deur jou. Amen. Is nie meer net deur die Jode nie. Ek en jy, my broer en suster, in 'n nuwe verbond. Omdat die woord van God sê, daar is nie meer Jood en Griek nie. Nie meer vrou of man nie, slaaf of vry man nie. Ons almal, wanneer dit kom by die bediening, is een in Christus. Die seën van Jesus kom na mense toe deur jou. Jy kan die seën terughou, of jy kan vir hulle seën wees. Jy is vir hulle Jesus. Amen. Ek en u, my broer en suster. Mense het Jesus nodig. Waar is Jesus vanmôre? Hy sit regterhand van die Vader, hy tree as middelaar op tussen ons en hom. Maar mense moet Jesus in jou sien. Jy is, kan ek het so stel, Jesus vir mense op hierdie aarde vandag, want jy verteenwoordig die Jesus Christus. Amen. Nou gaan vanmôre, gaan ek op grond van hierdie woord, my broer en suster, gaan ek vir elkeen van u vra, asseblief luister na die uitnodiging van vanmôre. Jy kom staan nie hier vir jouself nie. As jy iemand in gedagte het, vir wie jy omgee soos hierdie man, hierdie hoofman oor 100, kom staan jy hier voor en sê, ek staan in vir iemand voor. Ek gaan van op haar interses. Ek doen suster, wat in die Heilige Gees van God? Terwyl jy hier bid, genees die Here. Bevry Jesus mense. Maak nie saak of hulle 'n pofvader is. Amen. Ek saak waar nie. Ek wil môre uitnodiging reg bid dat jy vorentoe sal kom as jy vanmôre sê, Willem, kom bid ook, ek staan in vir iemand vanmôre. Ek het 'n hart en passie. Ek het geloof. Ek is desperaat vir hierdie persoon. Soos daardie manne wat hulle vriend gevat het en in die gaping gestaan het vir daai vriend en bereid was om hulle te bring na Jesus toe, bring jy iemand na Jesus toe vanmôre. Is daar iemand hier kom vorentoe? Amen.